Goeienaand geliefde broers en susters. Hartlik welkom by hierdie gesamentlike Kersangdiens van 2024. Ons as Gereformeerde Kerke het dit goed gedink om dit hierdie jaar saam te reël. En dit gaan waarskynlik ook 'n reëling wees vir die toekoms. So ons sê vir almal van u hartlik welkom, oud en jonk uit ons gemeenskap. Ons bede is dat hierdie geleentheid vir elkeen van u 'n heerlike ervaring sal wees in die Here se teenwoordigheid in die eerste plek natuurlik, maar ook in mekaar se teenwoordigheid as broers en susters in die Here. Mag dit vir ons 'n hoogtepunt wees van 2024 en mag dit ook vir ons 'n mooi inleiding wees tot die Kersseisoen van hierdie jaar. En mag ons in die teenwoordigheid van die Here nie net sy vrede en sy liefde en genade beleef nie, maar mag ons ook in hierdie sangdiens aan hom die eer en die lof en die aanbidding toebring wat hom toekom. Ons hoop jy geniet die aand. Dit gaan spontaan verloop, soos jy dalk reeds gesien het. Ek wil graag van harte bedank die optreders van vanaand. In die eerste plek is dit agter die orgel Eddie Davey. Eddie is 'n baie bekwame en 'n beroemde orgelis, nie net in Suid-Afrika nie, maar reg oor die wêreld. En ons is baie dankbaar dat Eddie ingestem het om ook vanaand vir ons voort te gaan met die orgelbegeleiding. Ons sê vir u in die besonder hartlik dankie Eddie. Dan agter die viool vanaand gaan Mia Miller wees, een van ons eie plaaslike kunstenaars. Mia, baie sterkte vir jou. Ontspan lekker en geniet dit. Dominee John gaan doedelsak vir ons speel. Hy is ook bietjie op sy senuwees, maar ek dink is heeltemal onnodig. So John, ek hoop jy geniet dit ook. Dan die sanggroep van Lelia Etsebet wat hier voorsit. Ons sê vir julle baie dankie vir die voorbereiding en die moeite wat julle gedoen het om vanaand ook hier op te tree. Mag julle dit ook saam met ons geniet. Die begeleidster is Karen Martens. Karen, baie dankie ook vir jou teenwoordigheid en jou saamwees by ons. Dan saam met my as voorlesers gaan optree Answa Potgieter en Martinet Miller. Ek sê vir julle hartlik dankie vir die bereidwilligheid. En dan natuurlik vir die klank en die rekenaarbord, Anita en Lizette en John. En ek sien Arina is daarbo. Baie dankie vir julle moeite en julle voorbereidings ook vir vanaand. Ons hoop julle geniet dit ook saam met ons. Baie dankie. Ons begin vanaand deur die pragtige profesie van Jesaja te herhaal. Vir ons is 'n seun gebore, aan ons is 'n seun gegee. Hy sal heers en hy sal genoem word wonderbare raadsman, magtige God, ewige Vader, vredevors. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en Christus Jesus ons Here deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen.
Kom ons sluit die oë, dan bid ons saam. Onse Vader wat in die hemel is, ons dankie o Here dat ons vanaand ook op hierdie besonderse geleentheid in U heilige teenwoordigheid mag wees. Ons dankie dat ons die belofte mag beleef dat waar 2 of 3 in U naam bymekaar is U self teenwoordig. En Here, daarom wil ons dank en aanbidding aan U toebring. Nie net vir 'n geleentheid soos hierdie nie, maar ook vir dit wat ons herdenk. Die geboorte van U Seun Jesus Christus. Hy wat mens geword het en onder ons kom woon het. Ons wat sy heerlikheid kon hoor en lees in U woord. En wat deur die Heilige Gees ook die bevestiging daarvan in ons harte ontvang. Ons dankie dat ons in U teenwoordigheid mag wees en ook so as gelowiges saam mag wees. Here, seën ons met die voorlesing van U woord en bekragtig dit ook deur die werkinge van U Gees. Ons bid dit om Christus ontwil. Amen. In die begin was die woord daar en die woord was by God en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie 'n enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Daar was 'n man wat deur God gestuur is, sy naam was Johannes. Hy het gekom om te getuig, hy moes getuig van die lig, sodat almal deur hom tot geloof kon kom. Hy was self nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Die ware lig wat elke mens verlig, was aankom na die wêreld toe. Hy was in die wêreld. Die wêreld het deur hom tot stand gekom, en tog het die wêreld hom nie erken nie. Hy het na sy eiendom toe gekom, en tog het sy eie mense hom nie aangeneem nie. Maar aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Hulle is dit nie van nature nie, nie deur die drang van 'n mens of die besluit van 'n man nie, maar hulle is uit God gebore. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Johannes getuig van hom en roep uit, dis hy wat ek bedoel het toe ek gesê het, hy wat na my kom is my voor, want hy was voor my reeds daar.
genade op genade ontvang. God het die wet deur Moses gegee, die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Niemand het God ooit gesien nie, sy enigste seun, self God wat die naaste aan die Vader is, die het hom bekend gemaak. Die Jode het priesters en leviete van Jerusalem af na Johannes toe gestuur, om hom te vra, wie is jy? Toe het hy hierdie getuienis afgelê, en dit duidelik en ondubbelsinnig gestel en openlik verklaar, ek is nie die Christus nie. Hulle vra hom toe, wie is jy dan? Is jy Elia? Nee, ek is nie, sê hy. Is jy dan die profeet? Nee, het hy geantwoord. Nou maar wie is jy dan? Ons moet 'n antwoord gee aan die wat ons gestuur het. Sê hulle vir hom, wat het jy oor jouself te sê? Hy antwoord toe, ek is die een wat in die woestyn roep, maak die pad vir die Here reguit.
In die 6de maand van Elisabeth se swangerskap het God die engel Gabriël gestuur na 'n maagd in Nasaret, 'n dorp in Galilea. Sy was verloof aan Josef, 'n man uit die geslag van Dawid. Die naam van die maagd was Maria. Toe die engel by haar kom, sê hy: "Ek groet jou, begenadigde. Die Here is by jou." Sy was verbuisterd oor die woorde en het gewonder wat die begroeting tog kon beteken. Die engel sê toe vir haar: "Moenie bang wees nie, Maria, want God bewys genade aan jou. Jy sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring, en jy moet hom die naam Jesus gee. Hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste genoem word. Die Here God sal hom die troon van sy voorvader Dawid gee, en hy sal as koning oor die nageslag van Jakob heers, tot in ewigheid. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie." Maar Maria sê vir die engel: "Hoe is so iets moontlik, aangesien ek nog nooit omgang met 'n man gehad het nie?" Die engel antwoord haar: "Die Heilige Gees sal oor jou kom, en die krag van die Allerhoogste sal die lewe in jou wek. Daarom sal die een wat gebore word, heilig genoem word, die Seun van God. Kyk, 'n bloedverwant van jou, Elisabeth, het in haar ouderdom self ook 'n seun ontvang. En sy wat as onvrugbaar bekend was, is nou al in haar 6de maand. Niks is vir God onmoontlik nie." Maria sê toe: "Ek is tot beskikking van die Here. Laat met my gebeur wat U gesê het." Toe het die engele van haar af weggegaan. Maria het haar sonder versuim gereed gemaak en hastig na 'n dorp in die bergstreek van Judea gegaan. Daar het sy in Sagaria se huis ingegaan en vir Elisabeth gegroet. Net toe Elisabeth die groet van Maria hoor, het die kindjie in Elisabeth se moederskoot beweeg en sy is met die Heilige Gees vervul en het hard uitgeroep: "Geseënd is jy onder die vroue en geseënd is die vrug van jou moederskoot. Waaraan het ek dit te danke, dat die moeder van my Here na my toe kom? Kyk, net toe die geluid van jou groet in my ore klink, het die kindjie in my van vreugde beweeg. Gelukkig is sy wat glo dat die vervulling sal gaan, wat die Here vir haar gesê het."
En Maria het gesê, ek besing die grootheid van die Here. Ek juig oor God my verlosser, omdat hy na my in my geringheid omgesien het. Kyk, van nou af sal elke nuwe geslag my gelukkig noem, omdat hy wat magtig is, groot dinge aan my gedoen het. Heilig is sy naam. Hy bewys ontferming van geslag tot geslag aan die wat hom eer. Kragtige dade het hy met sy arm verrig. Hoogmoediges in hulle eie waan het hy uitmekaar gejaag. Maghebbers het hy van trone afgeruk en geringes verhoog. Behoeftiges het hy oorlaai met goeie gawes en rykes met leë hande weggestuur. Sy dienaar Israel het hy te hulp gekom, deur te dink aan sy beloftes van ontferming, soos hy dit toegesê het aan sy voorvaders, aan Abraham en sy nageslag, tot in ewigheid. Maria het 3 maande by Elisabeth gebly en daarna terug huis toe gegaan.
Sagaria, die kindjie se pa, is met die Heilige Gees vervul en het as profeet gesê, lofwaardig is die Here, die God van Israel, want hy het sy volk in genade opgesoek en vir hulle verlossing bewerk. 'n Sterk verlosser het hy vir hulle laat opstaan uit die huis van sy dienaar Dawid. So het die Here dit reeds van oudsher beloof deur die mond van sy heilige profete, om ons te verlos van ons vyande en uit die hand van ons haters, om hom te ontferm oor ons voorvaders en sy heilige verbond te onthou. Met 'n eed het hy dit bevestig aan ons voorvader Dawid, dat hy sou gee dat ons gered word uit die hand van ons vyande, om hom onbevrees te kan dien in vroomheid en opregtheid al die dae van ons lewe. Hier volg nou die geskiedenis van die geboorte van Jesus Christus. Toe sy moeder Maria nog aan Josef verloof was, het dit gebleik dat sy swanger is sonder dat hulle gemeenskap gehad het. Die swangerskap het van die Heilige Gees gekom. Haar verloofde Josef, wat aan die wet van Moses getrou was, maar haar tog nie in die openbaar tot skande wou maak nie, het hom voorgeneem om die verloving stilweg te verbreek. Terwyl hy dit in gedagte gehad het, het daar 'n engel van die Here in 'n droom aan hom verskyn en gesê: Josef, seun van Dawid, moenie bang wees om met Maria te trou nie, want wat in haar verwek is, kom van die Heilige Gees. Sy sal 'n seun in die wêreld bring, en jy moet hom Jesus noem, want is hy wat sy volk van hulle sonde sal verlos. Dit het alles gebeur sodat die woord van die Here deur sy profeet gesê het vervul sou word. Die maagd sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring, en hulle sal hom Immanuel noem. Die naam beteken God by ons. Toe Josef uit die slaap wakker word, het hy gemaak soos die engel van die Here hom beveel het, en met haar getrou. Hy het egter nie met haar omgang gehad nie, voordat sy haar seun in die wêreld gebring het nie. En Josef het hom Jesus genoem.
O Christus ons verlange, U het ons heil gebring, sal ooit ons jubelsange U lof na waarde sing, vervul in welbehae ons harte met U gees, skenk ons in hierdie dae 'n ware Christusfees. Soos kinders met Hosanna sal koning bly ontmoet, en Sion sy Messias met jubels kon begroet, so wil ons lied U vrede, U heerskappy besing, ons lof en dankgebede, U juigend hulde bring.
Geliefde broers en susters, mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met julle elkeen wees en bly. Amen.